So, julle, TikTok het vir my 'n hele £12 oorbetaal wat omtrent so R290 is. Obviously is dit te danke aan elkeen van julle wat my video's kyk, like, share en favorite. So super baie dankie. Vir die £12 kan mos nou net nie so in die bank sit nie, so kom ons gaan doen shopping. Die January worries vir ons is daarom ook nou verby. Sakkie se verlof is klaar, hy is terug by die werk. Die van julle wat nie weet nie, hy werk vir homself, so terwyl hy met verlof is, is dit nou work, no pay. Ons gaan ook nou nie vandag te uitspattig wees nie, so ons is hier so by Poundland wat soos Pep Stores is. Ek is lus vir 'n paar stukkies nuwe klere wat ek glad nie nodig het nie, maar here we are. Heel eers het ek vir my 'n pakkie haarknippe gekry, sommer 'n pakkie van 3, want al myne by die huis se tande is afgebreek. Toe is ek gou-gou hier so by die klere in. Nou soos ek gesê het, hierdie is soos Pep Stores. Ek het vir my daai grys skinny broek gevat. Ek love daai tipe broeke, want hulle is so gemaklik. Natuurlik saam met die grys broek kort ons 'n nuwe truitjie, so ek het daai mint green truitjie gevat. Toe vang hierdie truitjie se groen my, want obviously is dit die Springbok groen. So toe grab ek hierdie truitjie ook. Die kleinste sizes hier was 'n small. Hulle het ongelukkig nie extra smalls nie. Toe vat ek maar die smalls. Ek het nou die dag 'n TikTok gesien waar 'n meisie 'n bootleg jean aangehad het. Toe skiem ek, ek moet vir my 'n bootleg jean kry. Ek weet hulle is uit fashion uit, maar dit bly nog steeds vir my bitter mooi. En toe sien ek hierdie baie lekker jegging en hy het so 'n band aan die bokant en ek is mos 'n lang mens, so ek het gedink dit gaan baie comfy wees. So toe grab ek daai jegging ook. Toe gaan koekeloer ek gou-gou by die kiddies rak. Toe kry ek hierdie verskriklike mooi bootse vir Wiandrey. Ek weet sommer hy gaan net mal wees daaroor. Vir Sakkie het ek net 'n paar onderbroeke gekry, want hy is te vol dinge met sy klere. Ek kan glad nie vir hom klere koop nie tensy ek vir hom 'n foto stuur of tensy hy saamkom. Voor by die tille toe is daar nou hierdie bargain bins. Toe gryp ek twee van hierdie body wash, want hulle was op sale gewees, en ook die oorstokkies, bamboo oorstokkies, hulle was ook op sale gewees. En toe vat ek vir Wiandrey sommer net so 'n botteltjie fruit shoot en daai was my hele shopping gewees. En soos julle kan sien daar op die skerm, als is net £12, soos wat TikTok vir my oorbetaal het, wink wink. En omdat ons die part 2's doen hier op my page nie, gaan ek gou-gou vir julle die klere aanpas en dan kan julle vir my laat weet wat julle dink. Ek het heel eers die bootleg jean aangepas. Daai wit toppie is sommer net my eie, maar ek dink dit pair baie mooi saam met hierdie wit toppie. Nou ek weet julle gaan vir my sê bootlegs is nou nie meer in die fashion nie, maar kyk net hoe ongelooflik mooi lyk hierdie bootleg jean. Julle, ek love hierdie jean. Ek het eintlik gedink hy gaan my nie pas nie. Ek het eintlik gedink hy gaan 'n bietjie klein wees, maar hy pas perfek. Very happy met daai. Toe pas ek gou die swart broek met daai truitjie aan met die bietjie groen in. Ek was nie heeltemal convinced nie. Ek het vir Sakkie ook gaan vra, want die truitjie is 'n bietjie groot om 'n rede dit 'n small is en ek is eintlik 'n extra small, maar hulle het ongelukkig nie extra smalls gehad nie. Die broek is 'n size 8. Dit lyk vir my rapsie groot, maar ja, anyway, ek gaan dit maar net hou. Toe pas ek gou die grys broek aan met die mint green truitjie en julle, hierdie broek was ook 'n nommer 8 gewees en ek het omtrent gesukkel om hier in te kom. Dit wys jou nou net hoe verskil die make en die sizes. Maar anywho, hierso het ek nou myself in die broek ingewikkel en ek dink hy sit perfek. Hy sit eintlik vir my mooier as die swart broek en ek dink hy gaan baie mooi saam met daai mintgroen truitjie. Nou toe julle, daai was al my shopping vir die dag. Ek voel daarom nou so 'n bietjie beter na al die retail therapy. Hoop julle het 'n heerlike dagie. Bye.